Skakel behoorlik af. Jesaja 26 verse 3 en 4 sê: 'n Standvastige gesindheid sal u in volkomme vrede bewaar, omdat daar op u vertrou word. Vertrou te alle tye op die Here, want die Here is 'n ewige rots. Dit help nie as jou rusdae net so woelig is as jou werksdae nie. Onthou, dis nie net jou liggaam wat gespanne is nie. Jou brein en jou siel wil ook afwen. Sorg dus vir meer digitale stilte as jy rus, byvoorbeeld soos volg. As jy 'n afdag het, sit jou foon eenkant, doen inkopies, ry uit, gaan kuier, doen iets kreatiefs, steek 'n vuur aan. Laat mense agterkom dat jy jou naweke ernstig opneem, dat daar nie onmiddellik reageer word nie. Jy het die volste reg daartoe. Jou naweke is immers kosbaar. As jy op verlof is, kan jy reël dat jy vir 'n paar dae van lyn af sal wees. Laat weet bloot waar jy is en sê dat jy saans na die boodskappe sal kyk. Dis goed genoeg. Jy moet leer afskakel, hoor. Dit begin by jou foon. Kom ons bid saam. Here Jesus, U bou 'n Sabbat in die skepping in omdat ons dit nodig het. Dis teen U wil, 'n sonde as ons net werk, werk, werk. Dis 'n gebrek aan geloof. Maak my los van die media en van die vrees om daar sonder te wees en leer my werklik rus in werklike vertroue. Amen. Die Here seën jou.